Goeienaand Graad 10. Ek hoop alles gaan lekker daar by julle. Ons gaan vandag 'n bietjie weer aangaan met die besproeiing. We are still busy with irrigation. Good evening, Grade 10s. Sorry for the bad lighting. I'm doing this video very later than usual. En dit is al nou winter, so is maar 'n bietjie moeilik. Ons kom maar die agtergrondgeluide soos per gewoonlik. Ons gaan aan met besproeiing. Ons het laas nou gedoen verskillende tipes besproeiing, van mikrobesproeiing, van micro irrigation to underground irrigation to all types of irrigation, flood irrigation. Ons het alles laas gedoen. Vanaand wil ek 'n bietjie met julle praat oor die ander dele. Soos julle kan sien, ek is weer op meneer van Sail se Landbou Tech lesse. Hy sê les 1, hy aanneem as les 1 gewees, is 'n ou tikfoutjie. Aan die einde van hierdie les moet jy in staat is om die volgende te kan verstaan: basiese waterpompmetodes, werkingskonstruksie komponente van 'n windpomp, waterdorring en 'n kragkop. So if you're an English book, you're an English student, you can go and look in your textbook. It will explain to you how we do the wind pump and our water towers and also our power head, 'n kragkop. Kom ons begin sommer met besproeiingsmetodes en toerusting, identifikasie en werking van basiese komponente. Now we're going to identify the following. Eerstens 'n windpomp. Hoe lyk hy? What does a windpomp look like? There we go. It has a tail, a multi-blade rotor, a tower, a well seal, a drop pipe, a screen, a pump cylinder, water level, and then the tower footing, a storage tank, a pump rod, a discharge pipe. Daai is basies wat jou basiese windpomp gaan hê. Hy het 'n stert, hy het 'n rotor, hy het sy toring, hy het sy pype wat die water uitkry van onder die grond aan die bokant toe. Wat maak 'n windpomp so spesiaal? Hy werk met wind. What makes it special? It works with wind. So the more wind you have, the more water you're going to get. But if you have no wind, no water. Geen wind, geen water, nee, dis hoe dit dan gaan werk op die einde van die dag. Julle moet so 'n bietjie gaan Google windpomp mechanics. Go and look for windpump mechanics. Is nogal 'n skill wat besig is om uit te sterf. Windpompe word nie meer so algemeen gebruik op landelike gebiede. We don't use it as much on farms at the moment. But we are moving back to it. Ons is besig om terug te gaan. Die tegnologie van windpompe het nog nie veel verander nie. It hasn't really changed a lot, the technology. And with our wonderful Eskom that we have in South Africa, met alles wat ons het van Eskom, lyk die windpomp vir my of hy nie kan gaan staan nie, nee. En dan kan jy die wind load shed nie. Of lockdown. Hy het nou windpompe. 'n Windpomp is 'n pomp wat water uit verskeidenheid waterbronne pomp, insluitend boorgate en putte. We usually get water out of a borehole or any pit. Die gepompte water word gewoonlik gebruik om skoon drinkwater aan besproeiingsgrond, vee of mense te voorsien. So hierdie water word dan nou basies skoon gemaak en dan oorgesit aan mense en die vee. Dis waar die water vandaan kom. We use it to get clean drinking water from point A to point B, basically being point A being our point A being our well and point B being our storage. Die windpompe word ook gebruik om oorstroomde gebiede te verlig van oortollige water en dit vir die vervaardiging van sout uit seewater. Nou, waar windpompe ook gebruik word, is hulle sal byvoorbeeld 'n windpomp gebruik om water tydens, sê maar nou, 'n vloedgebied, gevinnig hierso is 'n bietjie van 'n geluid, om water uit 'n vloedgebied uit te kry. They use it to get rid of extra water during a flood and also to get the salt out of seawater. Hulle gebruik om sout uit die seewater uit te kry tydens soutproduksie ook. Die belangrikste tipe windpomp of die belangrike tipe windpomp is die piston of die centrifuge of die monopompe. So jy het by die windpomp het jy 'n pistonpomp, 'n centrifuge of 'n monopomp. So it's a piston pump, 'n centrifuge of 'n monopomp. Die horisontale as van die windpomp wat meer algemeen gebruik word en die vertikale as wat van die windpomp is beskikbaar. In die algemeen kan 'n windpomppompe in twee groepe verdeel. We can split a pump up in two groups. Die rotorskag in die horisontale as in die windpomp loop parallel met die grond, terwyl die vertikale aspompe loodreg met die grond loop. So you've got a horizontal pump and also a vertical pump. Die tipes rotors wat in horisontale as windpompe gebruik
word gewoonlik multi-lem of 3-lem rotors gebruik. The rotor is or a multiple blade or a 3-blade rotor. You'll see here in South Africa, we don't really have a lot of 3-blade rotors. We have our multiple blade rotors. Don't really know why, but we don't use that one so much. Die rotor van die horizontale as windpomp moet in die rigting van die wind wys. The rotors always look into the direction of the wind, right? Windpompe het 'n stert wat outomaties weg van die wind draai en sodoende die windpomp rotor in die wind laat draai. So the tail basically catches the wind and then the wind blows against the tail and the rotor moves to where the wind is. So the tail changes direction to get the rotor into the wind. So as the wind direction change, the rotor will change with the wind. So die rotor hardloop saam met die wind. So die stert vang die wind, stoot die rotor, laat hy kan wind kry, dat jy kan water kry. Hulle sê hier so in die algemeen word 'n suierpomp gebruik om water uit die boorgat uit te kry. Die suierpomp water word dan na 'n opgaartank wat later versprei word. So wat nou gebeur is dat die windpomp kan nie aan afgeskakel word nie. As jy 'n switchie, hy pomp deur die nag en dag so wat hy gaan. So die water wat uitgepomp word in 'n reservoir tank opgegooi en daar word dit gehou totdat jy dit gaan gebruik. So what happens is your wind will basically won't stop during the night. It won't stop during the day because there's no switch. You can go lock it, it's possible to lock it, but let's say it's going to keep pumping water as the wind blows. Where does that water go? It goes into a reservoir or a tank where we leave it till we need it. Now if you're on a big cattle farm or a farm with sheep, you're going to be using water daily. Onthou water is ding wat daagliks gebruik word, veral in met vrugteboere en diere en sulke goed, veral by diere. En onthou jou mense se water ook, nee, jy kan nie vir jou plaasmense sê as jy water vandag het. Dan gesien hoe brand in jou plek af. Daar wys hulle vir jou 'n skets van hoe dit binne in 'n windpomp lyk. There's the gears of our windmill in the inside. What goes where? Die volgende wat ons gaan kyk is 'n watertoring. Nou 'n watertoring, 'n water tower. 'n Watertoring is 'n stuur ontwerp om 'n reservoir van water te hou en ook om te help om die waterdruk in die plaas waterstelsel in stand te hou. So a water tower was designed as a reservoir, but it's also there to keep your water pressure in your farm system. Remember, we that live in towns, also in dorpe bly, het waterdruk as gevolg van die munisipaliteit. 'n Plase het dit nie. Jy het waterdruk as gevolg van of 'n pomp of 'n watertoring. So wat gebeur is die watertoring hou die water bo en die gravitasie druk hy water in die pyp af. So as jy die kraan opdraai, gravity will take over and gravity will take the water from the tower into the pipes, keeping the pressure high. So as long as we have water in the water tower, we're going to have water pressure. Nou, julle kan sien hoe dit moeilik kan raak as jou water opraak. You can see if you in a drought, how this system won't really work without a pump. Hulle sê watertorings is al vir eeue gebruik om watervoorraad te hou. We use water towers since the dawn of time to keep our water. It's an old technique that's been used and used and used and it hasn't really changed and it still works. Die tegniek werk nog elke keer. Baie boere gebruik watertorings as rigsteen vir watervoorsiening om te verseker dat alle mense en diere toegang tot vars water het. Weereens, omdat die watertoring met gravitasie werk. En ons is nou in 'n tyd van waar daar, hoe kan ek dit nou sit? Met Eskom en krag en allerlei motorpompe gewerk word. Is dit eintlik half verfrissend om te weet dat die watertoring as die krag afgaan gaan nog steeds water wees. So even if Eskom does cut the power, the water tower will keep pumping water as long as there's gravity and there's water in the water tower. As long as there's pressure, it works. Right. Die meeste klein opgaartanke kan ook tot 'n dag se watervoorraad hou. The water tower is built so that it can keep at least a day's water. Jy moet 'n dag se water kan hou. Daar's vir julle 'n hyperlink wat julle kan gaan klik. Ek het vir julle almal hierdie lesse al gestuur. Daar's 'n hyperlink wat julle kan gaan klik om die video's te kyk van hoe 'n watertoring werk. Is eintlik 'n baie interessante ding om te doen. Die volgende een is 'n kragkop, 'n powerhead. Nou daar's 'n kragkop. Dis basies 'n pomp wat daarmee loop.
funksie is om die water uit boorgate uit te pomp. What do we do with this? It's to pump water out of a borehole. Die soort aandrywing wat gevind word tussen die toestel en die engine is met 'n wieband of 'n platband. So the type of belt is a V-band or a flat band used to spin the gears. And as they show, there's the picture and they say pyl A dui die draairigting van die dryfband aan. En pyl B dui dan met die draairigting wat anti-kloksgewys gaan wees van die wat B is anti-kloksgewys. In ander woorde, if A is spinning clockwise, B will be spinning anti-clockwise. That's basically how the gear works. It's not that hard. Hulle sê leerders kan voor jou vraestelle uitwerk en ontwerp. Right, ek het julle vorige jaar se vraestelle gestuur dat julle kan uitwerk. Wat ek van julle verwag is om weer die links te gaan kyk. Please guys, go look at the hyperlinks. Kyk weer na die links van die waterpompe en die watertorings. En dan gaan ons môre die laaste deel van besproeiing klaarmaak en dan we're going to finish up with irrigation tomorrow. And then we're also going to do that last bit of equipment that I talked about. Ons gaan die laaste bietjie van gereedskap met julle doen. So right julle, daar is julle werk vir die dag. Geniet dit. Kyk die video's, gedra vir julle, wees veilig en bly by die huis. Stay safe, stay at home, watch your videos and if you have any questions guys, feel free to let me know. As julle enige vrae het, vra maar vir my of op die Facebook groep of op die WhatsApp groepies. Ek sal so vinnig as moontlik vir julle probeer antwoord. Haai julle lekker aan verder.